Welkom terug. Ons gesels nou verder oor vandag se mediumtermyn begrotingsrede. Pieter, ek wil weer by jou begin. Hier is 'n aanhaling deur die geagte minister waarna ons nou-nou geluister het. I'm tired of being dragged into crisis by those we deploy. Nee, verwysend na die semi-staatsinstellings. Wat maak jy van hierdie gemaak verontwaardiging oor die krisis by Eskom et al? Waldemar, as jy hierdie pirewaier minister sien in sy snyerspakke en sy vierdubbele Windsor knoop en jy besef of onthou dat hy die minister was wat vir 5 jaar verantwoordelik was vir staatsbeheerde ondernemings, insluitend Eskom, Transnet, Denel en anders, hoe kan jy hom glo indien hy sê ons gaan dit nou regkry? Hy was die persoon wat verantwoordelik daarvoor was om die direksies van staatsbeheerde ondernemings so te omvorm ten einde vir die Guptas toegang daartoe te gee. So ek dink nie mens dis baie moeilik om hom te glo. Ek dink net geloofwaardigheid. Nee, ek stem saam. Ek dink maar het gespog met wat dan SA kyk, Dudumeyeni is weg. Ja, Dudumeyeni is weg, maar ek bedoel, en ek het ook na Lynn Brown se gesigsuitdrukkings gekyk, sy was eintlik emosieloos oor al hierdie aankondigings. Ek dink hy het gesê wat hy gedink het, die media wil hoor en die internasionale media wil hoor, maar ons weet mos nou beter dat die SAL byvoorbeeld is deel van sy maaksel. Die ambtenare waarvoor hy nou kwaad is, soos Brian Molefe, hy is in die mix. Want hulle praat as van 300 miljard rand se waarborge wat in die laaste jaar gebruik is deur die staatsbeheerde organisasies. Waldemar, ek gaan net iets byvoeg. Kom ons veronderstel dat hy regtig ernstig is oor wat hy gesê het en hy gaan nou regtig hard neerkom op die staatsinstellings. Wie sê Jacob Zuma gaan hom hou by volgende week? Ons kan dalk 'n ander minister van finansies het. Was geen waarborg dat hy gaan bly indien hy nie doen wat die president van die land wil hy moet doen nie. Maar is daar rede om te veronderstel dat hy dalk tot ander insigte gekom het in sy, wat is dit, 8 maande, hoe lank ek al in hierdie pos, dat hy, wanneer hy geconfronteer word deur die feite en deur sy tegniese adviseurs, toch tot nuwe insigte gekom het, byvoorbeeld oor die rol van die myne waarna hy ook vandag verwys het? Dis heeltemal moontlik. Ek dink almal op die paneel is dit eens dat Nasionale Tesorie nog steeds ons beste staatsdepartement is met individue met baie hoë kapasiteit en tegniese vaardighede en dat hulle die realiteit van die situasie aan die minister sou verduidelik het. Of dit tot om deurdring in sy politieke besluite, dis natuurlik 'n oop vraag. Maar kyk, die groot probleem wel die maar is, die voorafgaande ministers het almal 'n soort van 'n opleiding in nasionale tesourie gehad. Of hulle dit daar gekry of hulle het daar gewerk. Hy is 'n buitestander wat met 'n politieke mandaat bo op die departement neergesit word. My inligting is tussen hom en die tegnokrate is daar nie regtig 'n baie goeie verhouding op die oomblik nie. So hoeveel invloed het die tegnokrate dan nog steeds, Pieter? Baie groot, Waldie, maar ek dink as ons dis heeltemal so uitgekom met 'n politieke mandaat, die amptelike rede, kyk daar was verskeie amptelike redes natuurlik vir Pravin Gordhan se afdanking. Maar daar was geen governance rede om Gordhan te verwyder nie. As daar 'n governance rede was, hoekom het Malusi Gigaba nie vandag groot beloftes gemaak rondom radical economic transformation nie? Ek dink as jy die begrotingsoorsig lees, die budget review, dit is opgestel deur die bureaukrate, dis 'n lywige dokument wat 'n baie helderheid eensetting gee van wat die stand van die ekonomie is, van vooruitskattings, wat sterk uitsprake maak oor die keuses wat die regering gaan moet maak, wat reguit sê dat staatsbeheerde ondernemings is 'n bedreiging vir fiskale stabiliteit, wat reguit sê dat politieke en beleidsonsekerheid bedreig fiskale stabiliteit. En dit is opgestel deur die bureaukrate, dit is opgestel deur adjunkt direkteurs-generaal en senior direkteurs in tesorie. Hulle is daarsel, hulle hou die skip nog stabiel. Goed, maar sien, wat nou te maak van hierdie President's Committee van ministers wat direk aan Zuma gaan rapporteer en wat klink dit vir mense, jy weet, toch 'n mate van beheer gaan hê oor die prioriteite in tesourie met bekommerd. Ja, dit is dink ek 'n groot bedreiging. Dis nie buitengewoon in wêreldwye situasie nie, maar vir ons was die fokus nog altyd nasionale tesourie en hulle het geprioriseer en hulle het dit bestuur. Ons bekommernis is met die huidige Zuma presidentskap wat ons weet hoe dit lyk, as hulle daardie prioriteite opvat na die presidentsie toe, dan is enige iets moontlik en dit gaan waarskynlik die impak wat nasionale tesourie nog het verder verwater. Is hierdie die tipe as dan begrotingsrede, mini-begrotingsrede wat die kredietgraderingsagentskappe sal tevrede stel om ons uit te los? Definitief nie. As ek miskien iets anders kan sê, as jy na die MPs geluister het na die toespraak, was hulle allemaal half so geskok van hoe erg die situasie is. Wat verbasend is, meestal verwag dat hulle weet wat die situasie is. As dit die reaksie is met die MPs, die kredietgraderingsagentskappe gaan soortgelyk gereageer.
Ons het al reeds gezien dat die rand verswak het. Het was net zo om en bij 14 rand teenoor die dollar. Baie vlugtig, Pieter. So, is daar enige beweegruimte vir kernkrag? Nee. Ons het nie geld nie. Ons het nie geld om gratis hoër onderwijs in te stel nie. Die bureaucrate in tesorie is baie eerlik en regheid daaroor dat ons het geen beweegruimte vir enige gebeurlikhede in die toekoms nie. Baie dankie.